donker ster wat in die hemel brei. En 'n teken langs die pad. Ons kan maar staan asseblief. Dames en here, laat ons staan asseblief. Hier kom jy nooit verby. Want jy besef terdeer jou laaste kans verdwyn. Want jou gees is moe en jou lichaam pyn. Dan kom ek vir jou haal, dan kom ek vir jou sê, ek sê my vriend, ons moet nooit gaan mee. Vir jou die waarheid sê. Staan my by, my raad. Staan my by, my raad. Skouer aan skouer, sy aan sy. Staan my by, my raad. Staan my by, my raad. Aan elkeen van julle wat vanoggend hier so is, saam met ons, mag die Here se genade, mag die Here se vertroosting uitgestort word op ieder en elk wie sy naam aanroep. En dan namens die familie wil ek ook dan net dankie sê vir elkeen wie vanoggend hier so is, om die familie te ondersteun, en dan ook om hulde te bring aan Lois, Zorio, Diener, gebore die 27ste van die 7de maand van 1964, en gestorwe het op die 16de van die 3de maand 2022. Aan die familie, ons innige simpatie en meegevoel aan julle met die heengaan van Lois. Mag ons Hemelse Vader vir julle styf vashou, mag hy julle koester in sy boesem, en mag hy julle vertroos en julle genadig wees in hierdie hartseer en hierdie moeilike tyd. Julle is in ons gedagtes en julle is in ons gebede. Ons het vir julle gebid toe ons daarvan verneem het en toe julle ons gekontak het. En ons bid ook die vrede van Christus Jesus oor elkeen van julle. Dan ja, ek wil julle vertroos met die woorde van Amerikaner Washington Irving wat die volgende geskryf het. 'n Pragtige gedeelte en dit bring soveel vertroosting en dit maak 'n mens soveel sterk aan die binnekant. Hy skryf hierso: There is a sacredness in tears. They are not the mark of weakness, but of power. They speak more eloquently than 10,000 tongues. They are messengers of overwhelming grief and of unspeakable love. Kom ons bid saam. Soos ons sit, laat ons ons hoofde buig en dan bid ons saam tot eer van die Here. Vader God, U is ons skepper. U is die outeur van ons lewens. Ons weet dat die lewe 'n geskenk is vanaf U. Ons is vandag hier om hulde en eer te kom betoon aan 'n geliefde wat nie meer saam met ons is nie. En soos ons treur oor Lois, is daar 'n diep seer hier binne in baie van die familie, baie van die vriende, baie van die kennisse wat vandag hier so is. Harte is stikkend, harte is geskeur en harte bloei. Here, in hierdie harde en hierdie moeilike tyd van stikkende harte en bloeiende harte, in hierdie tyd van hartseer en in hierdie tyd van beproewing, erken ons dat ons nie altyd verstaan nie. Ons weet nie hoekom hierdie dinge gebeur nie, Vader. Ons weet dat elkeen van ons eendag tot sterwe toe sal kom, maar wanneer dit gebeur, Vader, dit is so moeilik. Daar is soveel vrae partykeer en daar is soveel hartseer en daar is soveel verdriet, soveel gebroke lewens. Here, ons gee vandag ons hartseer en ons verdriet oor aan U. Ons vra dat U ons sal vertroos in hierdie moeilike tyd. Ons vra dat U vir ons genesing sal gee van hierdie verskriklike seer.
Here, ek bid dan ook so vir die familie, ek dra die familie aan U op, Vader. Ek vra dat U hulle sal vashou, dat U hulle sal vertroos, dat U hulle gebreekte harte sal heel maak, en dat hulle U liefde vir hulle sal sien. Here, ek bid ook dat U vir ons sal herinner van U liefde en van U krag. Ek bid, Here, gee vir ons vandag geloof, sodat ons sal glo en dat ons sal aanvaar, dat U nog steeds, te midde van hierdie moeilikheid, te midde van hierdie dood, te midde van hierdie hartseertyd, dat U nog steeds ons goeie herder is, en dat niks, maar niks ons van U liefde sal kan skei nie. Vader, ek bid dat U woord vandag met ons sal praat, dat U woord vir ons vertroosting sal bring, dat U woord vir ons hoop sal bring. Mag ons almal krag put uit U genade en U liefde vir elkeen van ons. So bid ek dit in die naam van Christus Jesus, ons Here. Amen. Daar's baie skrif in die woord wat praat oor die lewe en die dood van 'n mens. Dit praat ook oor hoe kort en hoe onvoorspelbaar die lewe kan wees. Daar's verskeie gedeeltes en dit is vir my nogal belangrik dat ons moet agslaan op die woord van God om te hoor wat sê die woord van God vir ons. Ek weet Hebreërs 9 vers 27 sê vir ons dit is die mens bestem om eenmaal te sterwe en daarna kom die oordeel. So ons almal gaan eendag doodgaan. Dis net wanneer dit gebeur, dan is dit moeilik. Dit is baie keer onverstaanbaar en dan wense mense het tyd teruggekry. Psalm 103 vers 15 en 16 skryf die psalmskrywer die volgende. Hy sê die mens, sy lewensdier, is soos die van gras, soos die van 'n veldblom wat oopgaan. As die woestynwind daaroor waai, is dit weg en sy plek vir altyd leeg. En dan in Spreuke 27 vers 1 skryf die skrywer daar, beroem jou nie op die dag van môre nie, want jy weet nie wat daardie dag bring nie. Dan gaan ons na die Nuwe Testament en ons kyk daarna Jakobus 4 vers 14. En Jakobus skryf so, julle wat nie eers weet hoe julle lewe môre sal wees nie, julle is maar 'n damp wat vir 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Hy wys hier so hoe kort die duur van die lewe regtig waar is. Soos 'n asemdamp in die oggend, in die vroeë koue oggend, wat jy so uitblaas. Jy weet, toe ons kinders was, dan ons moes so rondgeloop en dan maak jy mos daai blaas, en jy sien daai damp, en dit is net daar vir 'n oomblik, en dan is dit skielik weg. En Jakobus sê, dis hoe die mens se lewe is 'n damp, is daar vir 'n oomblik, en dan is dit skielik weg. En dan een van my gunsteling gedeeltes wat my regtig waar herinner oor die realiteit van die lewe is 1 Samuel 20 vers 3. En Dawid praat hierso met Jonathan, sy beste vriend, sy broer. En Dawid sê vir hom die volgende: maar so seker as wat die Here leef en so seker as jy leef, daar is maar net een tree tussen my en die dood. Alhoewel ons weet dat die woord van God vir ons sê dat die lewe onvoorspelbaar is, dat die lewe kort is, dat daar slegs een tree tussen ons en die dood is, verseker Jesus vir ons dan weer in Johannes 11 vers 25 met die volgende woorde. En hy sê daarso vir ons, hy gee vir ons moed, hy gee vir ons hoop. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. Ons skrifgedeelte vir vandag is Psalm 91 en ek gaan dit vir julle voortlees vanaf vers 1. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voëlvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n pantser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al vaar daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red.
Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van dae sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien. Sover uit die woord van God, dit is Psalm 91 vanaf vers 1 tot en met vers 16. Nou wanneer ons met die dood van 'n geliefde gekonfronteer word, dan raak ons weer intens bewus, nie alleen oor die finaliteit van die dood nie, maar ook oor die feit dat hierdie ongenooide gas, die dood, ook eendag aan elkeen van ons se lewensdeur sal kom klop. En ons sal daai gas nie kan wegwys nie. Ons sal daai klop van hom moet beantwoord en oopmaak vir hom en hom innooi na binne toe. Niemand van ons sal hierdie gas ontwyk nie. Want so seker soos wat ons gebore is, so seker sal elkeen van ons wat hier sit en elkeen van ons wat hier staan, ook eendag tot sterwe kom. En dinge in die lewe gebeur so vinnig word harte uitmekaar uitgeruk deur smart en verlies en verlange, dat ons op 'n oggend soos vanoggend nie vir onsself kan indink, ons weer met vreugde sal kan lewe en met vreugde weer sal voortgaan nie. Maar soms is ons wat agterbly wel bevoorreg. Bevoorreg hoe? Bevoorreg in die opsig dat ons as gevolg van byvoorbeeld 'n siektetoestand onsself voorberei op die moontlikheid dat 'n geliefde aan die dood afgestaan kan word. Dis hoe my broer dood is. Hy het kanker gehad. Hy was 'n pastoor gewees. En hy was vir 4 dae in die hospitaal gewees en ons was vir die 4 dae by hom en ons kan tyd gehad het om met hom te kon spandeer, om vas te hou, om te vertroetel, om saam met hom te wees, om te huil in sy aangesig en vir hom totsiens te sê toe hy sy laaste asem uitgeblaas het. Maar ander kere weer kom die dood egter so skielik, so vinnig, sonder enige waarskuwing. En ek het al soveel broers en susters in Viking al afgestaan, waar ons nou met hulle praat en later die dag is hulle dood in 'n ongeluk of in 'n hartaanval of een of ander toestand. Maar ongeag of jy tyd gehad het of nie tyd gehad het, die dood van 'n geliefde bring hartseer en die pyn oorweldig ons. Dit keer ons lewens om, dit breek ons in stukke, dit voel of ons hart, ons lewe, ons bestaan binne 'n oogwink uitmekaar uitgeskeer word en vernietig is. Maar om so te voel, is dood eenvoudig ook maar net menslik. Want voel ons as mens nie maar ook dikwels uitgelewer aan hierdie lewe en hierdie wêreld nie. Nie alleen net dit wat die dood betref nie, maar ook dit wat die lewe elke dag betref. Hoeveel probleme het ons nie in ons tyd nie? Hoe sukkel ons nie partykeer om 'n sinvolle bestaan vir onsself in die wêreld te kan leef nie? Want die wêreld spoel oor ons. Daar's soveel kommer, daar's soveel probleme in ons tyd. Ons kry finansiëel en ekonomies tog so swaar. By die werksplek word die eise al hoe meer en meer en meer. Ons kinders word grootgemaak in 'n moeilike en 'n veranderende wêreld, veral nou met COVID en al die dinge wat in die wêreld besig is om te gebeur. Ons ondervind probleme met ons verhoudings. Ons voel soms dat die mense rondom ons maar net besluite neem wat ons eie lewenskwaliteit intensief negatief raak. En al wat ons kan doen, is net om te probeer om te oorleef, om maar net kop bo water te probeer hou. En dit vra krag, en dit vra toewyding, en dit maak 'n mens moeg. Ek weet, dit sal so gewees dat my moeg was. Dan voel jy net, jy kan dit nie meer aangaan nie. En ek hoor dikwels mense sê, wat deur hierdie dinge gaan, wat hartseer het, wat verdriet het, wat verlies het, wat stikkend het. Dan sê hulle, die lewe is nie meer wat dit was nie. Die lewe is nie meer lekker nie. Die lewe is nie meer die moeite werd nie. Maar dan wanneer ons Psalm 91 lees, dan kom die skrywer egter met 'n kragtige boodskap. 'n Boodskap oor die almag van God. 'n Boodskap van geloof in God, wat alleen volmag het in hierdie wêreld. Want die God op wie ons vertrou, sê die skrywer, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige, sal bedags in die skaduwee van sy vlerke vertoef, sal deur God gered word van die pes wat verwoes. Daarom sê die skrywer vir ons, is God 'n toevlug, is God 'n bergvesting, is hy ons beskutting en red hy ons van die dood. Ja, ons gaan dood, ons liggaam gaan dood, ons liggaam sal terugkeer na stof toe, want uit stof is dit gemaak. Maar daar's 'n hele ewigheid na die 70 jaar plus wat ons hierso op die aarde het.
Ons kan vandag ook saam met die psalmskrywer van Psalm 91 hierdie selfde belydenis maak. Want ook vir ons, soos dit maar vir die mense van die ou tyd was, soos dit maar was vir die mense van die Bybelse tyd, bly die dood seker een van die mees grootste vrese in ons lewe. Wat gaan gebeur as ek doodgaan? Waarheen gaan ek? Wat is dit? Is daar regtig 'n hemel? Is daar regtig 'n hel? En dan aan die ander kant, dan dink jy, wat as my man doodgaan? Wat gaan ek doen as ek alleen is? Wat as my vrou doodgaan? Hoe gaan ek na die kinders kyk? Wat gaan met my gebeur as my geliefde nie meer met my is nie? En veral omdat die dood vir ons so onbekende is, omdat dit so finaal is, omdat dit soveel hartseer en soveel verdriet veroorsaak, omdat dit die finale skeiding tussen geliefdes bring en beteken. Dit is vir ons 'n vrees. Ons moet ook afskeid neem van hierdie wêreld waarin ons tog so verknog geraak het, asof hierdie wêreld die enigste lewe is wat God tog vir ons gegee het. Maar my broer en suster, is God nie vir ons tog 'n bergvesting nie? En dan nie alleen wat betref die sorge en die kommer en die swaar kry en die seer van elke dag nie, maar juis vir dit wat so finaal is, die dood. Want op 'n berg, Golgotha, het hy ons bergvesting geword. Aan die kruis het Jesus Christus ons versoen met God die Vader. En deur op te staan uit die graf het hy die dood oorwin, sodat ons weer kan lewe, dat die dood nie sy angels in ons kan inslaan en ons kan vashou nie, sodat ons nooit weer sonder God hoef te wees nie. Maar die digter praat hier van ons, hy sê, wie is ons? Kan ek vir julle verduidelik, wie is hierdie ons? Wie God 'n bergvesting geword het. Vers 14 sê dit so duidelik vir ons, dit is hulle wie vir God lief het. Dit is hulle wat sy naam ken, dit is hulle wat in hom glo, dit is hulle wat geloof in Christus Jesus het en wat aan Christus Jesus verbind is deur hulle geloof. Dit is hulle wat God aangeroep het en steeds aanroep in hulle nood, soos ons vanoggend God aanroep in ons nood en in ons seer. Maar wat is die waarborg dan, dat dit werklik waar so is, dat God werklik waar hoor, dat God werklik waar ons uitred van die dood, dat God ons sal red uit hierdie omstandighede waarin ons is? En vers 14 sê dit so pragtig, omdat God dit beloof, omdat God so gesê het. God het gesê, omdat jy my lief het, omdat jy my naam ken, sal ek jou red, sal ek jou beskerm, sal ek jou, my heil, laat sien. Ons waarborg, dat ons elke dag God se redding sal ontvang, berus juis niks op niks anders as juis dit nie, op God se belofte, God se trou en op God self. En ons weet mos, God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. As ons kyk in die woord van God en ons kyk na Numeri 23 vers 19 en ek lees dit vir julle. En dit sê vir ons, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie, 'n mens dat hy van gedagte sou verander nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie? Iets beloof en dit nie uitvoer nie? Laat dit ons troos wees, die wonderlike troos, dat ons heil, ons welwees, ons lewe, die sinvolheid daarvan, ons alledaagse lewe, ons ewige verlossing, veilig in die hande van God lê. Vas en veilig, met God se belofte as pand daarvan. Voorwaar kan ek vandag vir elkeen van julle sê wat hierso sit, God is ons bergvesting, onder sy vlerke kan ons skuil. Hy is ons toevlug, ons toekoms is veilig by hom. Vir almal van ons, vir almal wat hom liefhet, vir almal wat sy naam aanroep, vir almal wat in hom glo, vir almal wat hulle harte oopbreek aan die Here God Almagtig. Julle, sê God, sal ek beskerm, sal ek red, sal ek my ewige heil laat sien. My broer en suster, 'n liewe familie, vir julle wat so swaar kry onder hierdie tragiese omstandighede, mag julle versterk wees deur God se woord vir vandag, en mag die liefde en genade van God oor julle wees, en mag julle sy liefde en genade ervaar. Ek wil 2 gedeeltes uit die Bybel uit lees. Die eerste gedeelte is uit Romeine 8 vanaf vers 31, en die hoofopskrif in die Bybel oor daai gedeelte staan, die oorwinningslied. God is vir ons, wie sal teen ons wees? Paulus skryf daarso, wat sal ons van al hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God?
God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard? Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. En dan het die gedeelte uit 1 Korintiërs 15 vanaf vers 53. Ek weet baie mense dink die dood is die finale plek waarin ons gaan. Dat dood 'n gevangenis is vir die mens. Maar as jy 'n kind van die Here is daar vir jou 'n uitkoms. Daar is 'n werklike hemel en daar is 'n werklike hel. Jesus Christus het daaroor gepraat. En die woord van God is onfeilbaar. En vir die kind van God skryf Paulus die volgende, en hy sê vir ons hierdie, want almal het daai tyd ook maar gevrees oor die dood. Hulle was bang vir die dood gewees. En in 1 Korintiërs 15 vanaf vers 53, want hierdie verganklike moet met die onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met die onsterflikheid bekleed word. Hy verwys hier na die liggaam van die mens. Hierdie liggaam wat ons het, is sterflik. Die gees in ons is onsterflik. En wanneer hierdie verganklike met die onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike met die onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning. En dan hierdie pragtige vraag wat hy vra, dan vra hy hierso, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is in die wet. Maar God sy dank, wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. So die sonde is daar, van die begin af was die sonde daar. Romeine 3 vers 23 sê vir ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. En dan sê Romeine 6 vers 23 vir ons, die loon van die sonde is die dood, maar dan gaan dit verder. Dit gee vir ons hoop, dit sê vir ons, die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Hoe pragtig is dit nie om dit te weet nie. Maar dan wonder ons, ja, maar ons wat so sondig is, hoe kan ons keer na God? Hoe kan God vir ons lief wees? God haat mos sonde, hoe kan hy vir ons lief wees? Maar dan sê Romeine 5 vers 8 vir ons die volgende, maar God bewys sy liefde vir ons daarin dat Christus vir ons gesterf het, terwyl ons nog sondaars was. Wat 'n wonderlike versekering, dat God se liefde so groot is, dat dit ons sondes vir ons sal vergewe. Dat sy liefde vir ons so groot is, dat dit hom aan die kruis gehou het. Baie mense dink die spykers het hom daar gehou. Dit was sy liefde vir my en vir jou moeder, wat hom daar gehou het. En dan gaan die woord van God verder, en in Romeine 10 vers 13 sê dit, elkeen wie die naam van die Here aanroep sal gered word. Elkeen wie die naam van die Here aanroep sal gered word. En dan gaan ons terug daar na Romeine 10 vers 9 en 10 toe. Vir elkeen wat met sy mond die Here Jesus bely en in sy hart glo dat God hom uit die dode uit opgewek het, sal gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid, met die mond spreek ons tot vryspraak. Hoe wonderlik is dit nie, dat ons 'n versekering het. Ons het 'n hoop wat verskillend is van 'n wêreld wat geen hoop het nie. Ons het 'n hoop om ons geliefdes weer eendag te sien, as ons kinders van die Here is, en ons kan saam met hom in die hemel wees. Ek bid regtig waar, uit die diepte van my wese uit, dat God julle sal vertroos en sal vashou in hierdie tyd. En ek weet, wanneer die trane daar is, dan probeer 'n ou dit terugkeer. Maar soos Washington Irving gesê het, moenie dit terughou nie, want dit spreek beter as 10.000 tonge. Dit is boodskappers van groot liefde en van groot hartseer. Laat dit spreek, want God ken die taal van jou trane en van elkeen wat huil oor Lois. Amen. Ons sal nou oorgaan na ons geloofsbelijdenis toe en na die seën toe, maar voor dit het ons 'n
'n slideshow wat ons graag met julle, 'n skyfie vertoning wat ons graag met julle sal wil deel. Ons gaan die ligte afskakel, julle kan die bord daarso dophou. En dan as ons klaar is met die skyfie vertoning, daarna sal ons dan oorgaan na die huldeblyk en die bedankings toe. Baie dankie. Wear sunscreen. If I could offer you only one tip for the future, sunscreen would be it. The long-term benefits of sunscreen have been proved by scientists, whereas the rest of my advice has no basis more reliable than my own meandering experience. I will dispense this advice now. Enjoy the power and beauty of your youth. Oh, never mind. You will not understand the power and beauty of your youth until they've faded. But trust me, in 20 years, you'll look back at photos of yourself and recall in a way you can't grasp now how much possibility lay before you and how fabulous you really looked. You are not as fat as you imagine. Don't worry about the future. Or worry, but know that worrying is as effective as trying to solve an algebra equation by chewing bubblegum. The real troubles in your life are apt to be things that never crossed your worried mind, the kind that blindsides you at 4 p.m. on some idle Tuesday. Do one thing every day that scares you. Sing. Don't be reckless with other people's hearts. Don't put up with people who are reckless with yours. Floss. Don't waste your time on jealousy. Sometimes you're ahead, sometimes you're behind. The race is long, and in the end, it's only with yourself. Remember compliments you receive. Forget the insults. If you succeed in doing this, tell me how. Keep your old love letters. Throw away your old bank statements. Stretch. Don't feel guilty if you don't know what you want to do with your life. The most interesting people I know didn't know at 22 what they wanted to do with their lives. Some of the most interesting 40-year-olds I know still don't. Get plenty of calcium. Be kind to your knees. You'll miss them when they're gone. Maybe you'll marry, maybe you won't. Maybe you'll have children, maybe you won't. Maybe you'll divorce at 40. Maybe you'll dance the funky chicken on your 75th wedding anniversary. Whatever you do, don't congratulate yourself too much, or berate yourself either. Your choices are half chance. So are everybody else's. Enjoy your body. Use it every way you can. Don't be afraid of it, or what other people think of it. It's the greatest instrument you'll ever own. Dance. Even if you have nowhere to do it but in your own living room. Read the directions, even if you don't follow them. Do not read beauty magazines. They will only make you feel ugly. Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Be nice to your siblings. They're your best link to your past and the people most likely to stick with you in the future. Understand that friends come and go, but with a precious few, you should hold on. Work hard to bridge the gaps in geography and lifestyle, because the older you get, the more you need the people you knew when you were young. Live in New York City once, but leave before it makes you hard. Live in Northern California once, but leave before it makes you soft. Travel. Accept certain inalienable truths. Prices will rise, politicians will philander, you too will get old. And when you do, you'll fantasize that when you were young, prices were reasonable, politicians were noble, and children respected their elders. Respect your elders. Don't expect anyone else to support you. Maybe you have a trust fund, maybe you'll have a wealthy spouse, but you never know when either one might run out. Don't mess too much with your hair, or by the time you're 40, it will look 85.
Be careful whose advice you buy, but be patient with those who supply it. Advice is a form of nostalgia. Dispensing it is a way of fishing the past from the disposal, wiping it off, painting over the ugly parts, and recycling it for more than it's worth. But trust me on the sunscreen. Is jy reg? Sal 'n mens ooit reg wees, né? Goeiemôre. Baie dankie vir elkeen wat gekom het vandag. Ek gaan gou my talk measure en kyk hoe lank gaan ek praat. Verskoon my tape, dis my fidget and my coping mechanism for today. I'll be talking in English today. Unfortunately, I can't find my words in Afrikaans. I've written this letter 20 times over, and I've come to the conclusion that it doesn't matter how many times I write it, I'll never get it exactly right as I would have wanted it. No pun intended to you, Johan. Lois. Not Lewis, not Louis, and not Louise, but Lois Lane, Superman's girlfriend. Our way of remembering my mom, and she would have been my superwoman, and not just Lois Lane as Superman's girlfriend. She had a strong will and a heart of gold, and shoulders as broad as the ocean, a free and a young spirit, caring, compassionate, with a warm and healing hug. Everything you needed to be a great mother, a grandmother, a sister, and a friend. Today we gather in honor of Lois, to send her home with love and light, to celebrate the joyous time that she has shared and spent with us, to remember to remember what she has taught us, shared with us and reminded us of, to live life to the fullest. Dance, sing and love with your whole heart, to remember that she music was her life, and she had a strong passion for songs. For all occasion there was a song, but today we have chosen this song for you guys that's written on the little bookmarks. It was Rod Stewart's Forever Young, because she had a very, very young spirit. And this was her wishes for me. Always when she saw me, she said, this is her wishes for me. So I'm sure this is her wishes to everybody that she has loved, and she's loved and cherished all her friends. So may the good Lord be with you down every road you roam. May sunshine and happiness surround you when you're far from home. So when we leave here today, I'm sure that she has served us well. And may she carry on living, loving, and forgiving and caring, as life is too short for anything else. We are too blessed to be stressed. So on that note, I would also like to say thank you. Can I go on with the bedankings? So we're going to do the thank yous as well. Tannie Rina, hulle is nie hier nie, but it's the people from Concord Funeral Services. They've always had a smile on their face, and they are always understanding with our heartache that we are experiencing, showing compassion and sincere condolences to all of the family members. To the West Rand Bikers Church, to Pastor Thys and Johan, baie dankie julle, for the service and for the facilities and for understanding and for the assistance on such a short notice, and considering that yesterday was a public holiday as well. To my family and friends, and to my husband, my children, my aunts and uncles, and for everybody that's driven so far, it was a pleasant surprise. Thank you so much, you guys. You guys have been the pillar of my strength. You called me with all the calls, with the hugs, with the smiles, with the tears, with the financial assistance, with everything overall you guys have given to us. Thank you. Thank you. To Mommy's friends and to her family as well, because her friends has always been her family. You guys are way too many to name one by one. So I just wanted to tell you guys that thank you guys, for all the hugs, the love, thank you so much. The hugs, the love, the caring,
the messages, thank you. And then on the last note, she would want us to wipe our tears and not be sad. And she would want us to leave here today making a noise and joyous and be happy for the life we have here on earth. So yeah, meet you guys afterwards for a swartiki at the anchor. Thank you. Thank you so much. Maybe something that stood out when you spoke. Life is too short. Life is too short to hold grudges. You know, time that goes by is something that you'll never get back. So maybe just to recap very quickly so that we all understand and you can hear what I'm saying and you can understand God's heart. Life is too short to hold grudges. Life is too short not to fix problems. Sort your families out. Because of a misunderstanding between my sisters and myself, we spoke not for 20 years. And we lived in a radius of 15 kilometers of each other, me and 3 of my sisters. And we lost 20 years because we didn't want to speak, because we had too much pride in ourselves. Life is too unpredictable to keep a grudge. Life is too short to keep a grudge. Life is too short to have unforgiveness in your heart. If you cannot forgive someone who has done you in, so what? They've done you in, so what? Sort it out, forgive them, give it over to God, and let God deal with that. But God cannot forgive if you do not forgive. God cannot fix you if you fix it first. Let us stand. Kom ons staan. Ons glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ek gaan die seën oor ons uitspreek en dan gaan ek vra dat hulle gaan daai lied speel Forever Young, dat julle na die lied sal luister. Ons gaan vir die familie weer kans gee dat hulle eerstens hierdie kant sal uitstap na buitentoe. En as hulle buite toe is, as hulle by jou verby is, dat julle hulle kan volg en dat julle net saam met hulle laaste woordjies daar gaan spreek en ook 'n tyd van vertroosting met hulle sal spandeer. Mag die genade en die barmhartigheid van God die Vader, die liefde van Jesus Christus en die vertroosting van die Heilige Gees met elkeen wees. Mag die Here julle seën en julle behoed. Mag die Here sy aangesig oor julle verhef en julle genadig wees. Mag die Here sy aangesig oor julle laat skyn en aan julle vrede gee. In Christus Jesus naam. Amen.